As ons vanoggend op die bank môre. Good morning, good morning, good morning. Almal veilig tuis na die naweek. Dit is 'n maandag. Yes, En dis it is. 'n baie mooi maandag. It is. The temperatures are great, isn't Yeah, it? yeah. The weather this weekend, it depends on where you were, but here in the central parts of Namibia, the weather was fantastic, Dirk. Yeah. The temperatures were mild and luckily there was little or actually no wind. Ja. Ja. Nee, ek moet sê ons as op die kus het draai gemaak het. Dit was Vrydag aand met daai wind wat so oor die see gewaai het, was dit bitterkoud. Ja. Maar daar's niks so lekker en aangenaam soos 'n vriendekring en mense wat sommer net lekker spontaan saam kuier Yes, en vir mekaar omgee. exactly. En dan vergeet ou die vreeslike koue weer. Yeah. Well, you had the cold temperatures at the coast, where I was at Camp Vrede, also with a group of fantastic friends, and I must say the temperatures there were absolutely fantastic. A little bit cold at night, but not to the degree that it's, complainable. Ja. But it was, Ja. It was a lot of fun. Ja, maar baie dankie ook vir die mense van Henties Baai wat ons verwelkom het. Baie dankie vir die organiseerders vir 'n fantastiese bymekaarkoms van motorfiets liefhebbers. En dit was voorwaar 'n wonderlike geleentheid geweest. En Saterdag was 'n baie mooi dag. En wat vir my baie oulik is van 'n plek soos Henties Baai, mense dink dis mos nou hierdie aftreeoord. Ja. Maar dit is nog 'n lewendige gemeenskap hoor. Baie. As ek nou kyk, jy weet mense wat langs die paaie gestaan het by die winkels en gesels het en plekkies waar ons ietsie gaan drink het. Dis vriendelik en jy voel sommer net welkom daar. Ja. Regtig. Lekker gekuier. Were there a lot of motorcycles Ek dink at so. the President's Run? Ek gaan nou nie durwaag sê hoeveel nie. Okay. Maar ek skat 'n goeie 200 plus. Wow. Maar dit is altyd moeilik om te sê want baie ouens kom en gaan. Ja. Jy weet dis nie asof almal net daar kuier nie. Ouens maak groepe en dan gaan kuier hulle by 'n plek wat ook wonderlik is. Yes. Daar was een of twee van die restaurante waar ek nou nie by uitgekom het nie, maar ek moet vir jou sê ek was baie lanklaas in Henties, maar die plek is besig om te ontwikkel. Regtig. Getting bigger. Die ou ingang van jy gaan daarin en dis dit. Jy weet is natuurlik iets van die verlede. Die gemeenskap daar kan ook nie wag vir die nuwe groot vis in die visstok nie. Oh, dat kan ek glo. Jy weet die ou hout met die tou, die galg. Die galg. Dis Dis verwyder en kunstenaars gevra om ek dink ek praat onder korreksie. So 3 meter groot vis te maak en dan gaan waar die ou houtpaal was. Ja. Daar kom dan soos 'n massiewe groot visstok. En die rede daarvoor is dat mense voel dit is deel van Henties Baai. Ja. As mense in Suid-Afrika by Henties kom kuier, ons gaan Henties, ons gaan visvang. Ja. Maak nie saak waar jy gaan visvang nie. So ek dink dit versin 'n beeld werklik waarvoor Henties staan bo, dit 'n pragtige dorp is en ek moet sê baie skoon. Kan die mense nie wag vir hierdie groot vis in die visstok nie. Ja. En dan word ook gesê dat toeriste sal baie meer foto's daar neem. Jy weet, en dit sal aanklank vind want dit is die gees en die gesindheid van die dorp. Ja. So great stuff, ons kan nie wag daarvoor nie. So, where did you host the bike rally? Was it all over the town, Nee, or dit was it at the hotel? By die Duine. Ja. By die Duine Ek dink hotel. Nico het baie goed gedoen, hy en sy staf, baie hard gewerk en die hele perseel voor die hotel is uiteengesit daar. Iets wat ek natuurlik van daai hotel weet is the food is excellent. Briljant. The food at the Duine Hotel in Henties Bay is really something. If you ever travel to Henties Bay or you pass through the town, because it's actually quite a nice a spot maybe just to go into before you take that road into Uys, through the Namib Desert. But if you ever in Henties Bay, go and make a turn at the Duine Hotel and try their delicious food. It's absolutely brilliant. Dit was absoluut briljant geweest en mense het sommer lekker gekuier daar. Ek moet dit eerlikwaar sê. Yes. Maar almal se samewerking, almal wat deelgeneem het, dit was great geweest. Baie mense vra altyd, jy weet, hoekom by die eindpunt, jy weet, by die kleiner dorpies. En die rede daarvoor is dat die biker gemeenskap in Namibia, alhoewel daar baie clubs is die ouens se argument altyd, kom ons gaan ondersteun die ander dorpies ook, jy weet, het sy het so met of 'n Maltehee of 'n Mariental of 'n Ketmas of 'n Gebabes. Henties baie dankie en die volgende rallies word dan weer beplan.
So did the presidents of all the different clubs get together? Did they have their meeting like Andre Smit told us? Kaufeee, interessant genoeg, nie al die presidente was daar gewees nie. Okay. Maar daar was gewees van die, wat party noem hulle directors, party noem hulle presidente. Dit is eintlik jammer dat die tradisie so half afgesterf het. Maar daar was 'n hele klompie clubs en natuurlik hulle voorsitters of presidente wat daar was en wat deelgeneem het. Ja. En ek het dit nou dopgehou. So ek dink baie goed gedoen. Mense sou graag wil hê dat die jonger clubs of die ander clubs se ouens, al stuur jy net verteenwoordiging, dit hoef nie die president te wees nie, dit kan enige van die lede wees, senior, ja, enige van dit sou lekker gewees het om te sien. Dan natuurlik 'n groot dankie sê vir almal wat ietsie gegee het, vir daai tannie wat omgee vir die katte en die honde soos 'n SPCA. Ja, that's correct. Daar was weliswaar 'n groot vrag vol geskenke, donasies en so meer. Ons sal 'n bietjie kyk of ons vir Lollo aan die hande kan kry. Of as hy luister vanoggend, vir ons dalk sê hoeveel of wat ingesamel is. Okay. En hulle het ook, ek moet sê daai dames daar by die hek en daai bitterkoue weer, dat gelyk soos Eskimo's. Maar hulle het daar gestaan en het gesorg dat alles beheer en bestuur word. So ek dink goed gedoen. Well done. That's good news. Ek het natuurlik uitgemis op die koek in die Ja. eetery Vrydagoggend. Yes. Ek wil eers meer weet daarvan. En Kaufeee, wat was ons terugvoer wat ons gekry het? We got absolute fantastic feedback. So for those of you who did join us on Friday, or maybe looked at the video during the course of the weekend, obviously we had Chef Terry Jenkinson here, and also Chef Andre van Sail. And as he kept his promise, Chef Terry made us a spekboom cake, an elephant bush cake, which was absolutely delicious. Dirk, I can tell you something, you really did miss out on something really special. Okay. Because if you take a carrot cake, you can literally take that carrot cake, put it over there and just go for the spekboom cake. It's absolutely delicious. It's got cinnamon in it. It's got like a nutty taste to it. You know, it almost reminds you of like kind of Christmas time. But absolutely delicious. Maar kyk, ons sal vir Terry in die hande kry. Ja. En dan moet ons hierdie keer, ons het laas het iemand gevra, Terry, jy skuld vir ons 'n resep. Nou, as Terry nou luister of kyk en of wat ook al, Terry mail dit vir ons. Jy het ons e-posadres. Dan vat ons daai resep net so en dan sit ons dit op Facebook. He is, from what I gather, he has emailed it, sent it to us already. Okay. We'll just double check after the show and then we'll make it available on our Infostream great. Facebook page. Fantasties, dan doen ons dit so. Ja. Goed, en dan ons het al 'n paar mense wat mors. Ja, ons het al 'n hele paar mense wat vir ons hierso gejoin het vanoggend. Ons sê natuurlik hallo aan een van ons regular kykers, Alwyn Grom. Hy drink 'n koppie koffie. Piet Spies is hierso saam met ons uit Suid-Afrika. Lekker om jou weer te sien, Piet. Ons hoop jy het 'n lekker naweek gehad. Dan Terry Jenkinson is also online. Terence Ward says good morning. Maren Retief says hello. En dan jou gunsteling Ansie Burger. Sy sê goeiemôre. Lekker kuier weer. Nee, lekker kus weer. Ek is jammer, sy sê lekker kus weer koud nou met sonskyn. Ja, sien. Ansie, jy het nou gewag net, maar ek het amper of iewers gehoor sy's in Windhoek, maar dit maak nie saak nie. Hoe dit ook al sê, dit was lekker geweest. Alhoewel dit koud was, was die mense se gesindheid en die samesyn het jou warm laat voel. Baie dankie Ansie. Dankie vir jou weervoorspelling. And then Terry says it is in our inbox. Goed, so we will definitely put it onto Facebook during the course of the morning. Thank you Terry. Andre Karretjies Karsens. Andre het musiek gemaak. Andre het musiek gemaak en ek het vir Andre eintlik so 'n bietjie jammer gekry op 'n stadium, maar gelukkig het hy, want hy nou met sy rug het hy nou so na die seekant toe gesit. Okay. Maar gelukkig was die tent was agter hom gewees. Ek sien. Maar kyk met die musiek wat hy gemaak het op 'n stadium, toe sê een van die ouens by wie ons sit en gesels, toe sê dis daarom nou ons tipe musiek daai. Aha. So Karretjies het lekker musiek gemaak. Ek het net jammer gekry of hom gevoel op 'n stadium met die vreeslike koue weer. Jy weet, was daar nie soveel mense onder die tent as wat mense sou wou nie. Ja. Maar die ouens wat gaan dans het en as sy musiek geluister het, het dit baie geniet.
So baie dankie vir jou moeite en die feit dat jy dood eenvoudig Vrydag aand, Saterdag heeltyd op jou pos was, dit was heerlik geweest. Jou karretjies, jou oyster, jy. Joep Nel het ons ook gejoin, hy sê vir ons, bly om te sien julle het dit gemaak. Ja. Joep, what are you referring to? Are you insinuating something? Ek wil nie, Because I was at Kamp Vrede, and there were certain individuals, obviously Karel Nel, Kali Swart, Hannes Oukamp, meneer Paul Loots, so al die families was by mekaar, en ja, Joep, ons het dit gemaak. Nou nee, ek gaan nie eers die name noem van die ouens wat saam met ons gekuier het nie, maar wat ek wel weet is, julle kan op my Facebook page gaan kyk. Ja. En daar was ook 'n paar karakters geweest. Party van hulle die hele tyd van Vrydag tot Sondag met kort broek en plakkies. Nou weet ek nie, ek het heeltyd lang broek, riding boots en my rybaadjie aangehad, maar baie van die ouens het sterk gestaan. Okay. Teen wil en dank het hulle kort my hemp aangehad met hulle plakkies langs die see. Dis dalk hoekom hulle so aangetrek het, want ons is by die see. Nou ja, toe. Maar van binnekant af was hulle lekker warm gehou geweest. So, dankie Joep, ons het dit gemaak. Baie dankie. En Joep het sommer hallo gesê terwyl ek by sy huis verbyry. Hallo. Okay. So almal van julle maandagooggend, hallo en welkom. Ons gaan 'n lekker week hê. Ons gaan kook hierdie week. Nou nie kos maak op Vrydag nie. Maar ons het weer bydraes, ouens wat ons gaan bel môre. Het ons praat ons natuurlik conservation. Is reg. Ek het klomp inligting weer gekry van oral oor wat natuurbewaring aanbetref en die stryd wat hulle het, veral die ons met die visnette. Ja. Die ding gaan aan en dit hou net nie op nie. Mark Paxton het vir ons gister en vanoggend het hy weer nuwe video footage gestuur. Ons sal miskien kyk of ons dit goed kan laai en met julle deel, net om te wys hoe erg dit is. Maar nou ja, dis môre. En ek dink amper ons het môre 'n besoeker ook in die besoeker in die ateljee wat kom gesels oor ekotourisme. Oh, ecotourism. Ja. That's quite a concept. What is it? What does the concept Ons gaan 'n bietjie gesels oor die belangrikheid van ekotourisme, maar die feit dat daar 'n paar filmmakers is wat moeite doen en ek wil amper sê hulle tyd gee en spandeer om dit wat bestaan vas te vang op film of op video. Right. En dan te sorg dat dit in argiewe beland, dat dit bewaar word vir bewaring en vir navorsing. So dit moet gebeur in Namibië. Daar's baie ek wil amper sê inligting, daar's baie in wat Namibië bied wat nog nooit regtig waar in dokumentêre vasgevang is nie. Okay. En dis van die kleinste plantjie in 'n woestyn wat jy dink dit is net sand. En die oomblik as jy stop en jy gaan stap bietjie rond, dan sien jy maar hier's lewe. Tot en met diere wat oorleef in gebiede waar hulle eintlik nie voorkom nie en navorsing wat mense doen. Ja. So Jens het gesê hy gaan vir ons kom kuier. So it's effectively what we have. We've got people in Namibia traveling throughout Namibia, doing their research on a whole bunch of things, and obviously all that information needs to be archived and stored in such a way that it means something for our other generations to come. En natuurlik vir die buitelandse mense. Daar's baie mense wêreldwyd. Ek weet van 'n span, ons gaan kyk of ons die vrouens in die hande kan kry. Hulle doen navorsing op wilde honde. Okay. Maar nie net navorsing nie, in diepte navorsing. En een van die dames is van die buiteland. Ek het 'n telefoonnommer gekry, geskakel. Ons kyk of hulle dalk môre in die hande kan kry. Nou hulle vat hierdie inligting en gaan na universiteite toe waar navorsing baie gevorderd is en op 'n ander wetenskaplike vlak gedoen word. En dit beteken vir ons baie omdat hulle het die infrastrukture. Ons het nie altyd dalk die infrastruktuur nie, maar hulle bring dit Namibië toe en sê kom ons help Namibië in julle poging tot bewaring, in julle stryd teen bewaring of dan poaching aan die een kant, en die oorlewing van sekere, of dit nou plantsoorte is of dit diere is, kom ons help vir julle. So ek dink dis baie belangrik. Sê maar jy is nou 'n navorser en jy wil nou sê nou maar uit Engeland na Namibië toe kom om die Oos-Asiatiese eenooggaans te kom navors. Dan that research might have already been done. So you're going to waste your time, isn't it? Dit is so. Dit is so dat van die goed is al reeds gedoen. Maar as jy met die ouens natuurbewaring praat en gesels, al praat jy net met boere, dan sê hulle, weet julle,
Die land is so divers en daar is soveel wat die land bied. Maar ons het dood eenvoudig net nie genoeg hande en mense en geld om alles te kan doen wat eintlik gedoen moet word vir oorlewing. Yes. So mense verwelkom dit. Wat my altyd net so bietjie bitter maak in die mond is die mense of die sulkes of organisasies wat dit weer misbruik. Okay. Fondse insamel, daar's bankrekeninge en dan word dit inbetaal. Mense sê ja, kom ons gee iets En daarmee is dit dan vergeet. Ja, goed. So ek noem dit maar net. Ek dink dit moet gesê word. So we've got a comment here, Jens Schneider. He said ek sal daar wees. Goed. Okay, thank you, Dankie, Jens. Jens kom môre gesels oor hulle werk, dit wat hulle doen. En want Dinsdag en dan gaan ons kyk of ons gou môre vir Jaco in die hande kan kry want ons wil weet hoe gaan dit met daai 2 klein renoster kalfies wat nou Hans groot gemaak word. Wat wees was en hulle is nou 'n tuiste gekry. En dan Karretjies Karsens sê net baie dankie Dirkas, was goed om jou te sien. Dankie vir die boodskappe. Natuurlik. Ja, ek dink ons moet vir ou Karretjies weer vir 'n slag van toe bring. Ja. Ek kom nou die hele tyd aan henties baie in die koue sit nie. Ek dink ons doen 'n fondsinsameling. Nee, ek vir Karretjies hier na toe te bring. Ek wou vol bestaan op sien moet ek nie vir jou 'n baadjie gee nie. Ek besef ek dit gaan nie werk nie want dit is hoe hy is. Ja. Goed, wat sê die koerant? Kan ons 'n bietjie oor die koerante praat vanoggend? En ek sit hier so met die storie van die naweek. En die Republikein vanoggend op die voorblad berig vandag maandag die 8 Augustus dat 'n rower is gister omstreeks so 1 uur in die middag in die veld net agter die Eros woonbuurt in Windhoek doodgeskiet deur 'n man wat sy familie wou beskerm. Nou wat hier gebeur het is dat hierdie familie het in die veld gaan braai met die familie. En hulle doen dit as 'n familie nogal redelik gereeld. En die 3 mans het op die familie afgekom en het toe hulle soos dit berig word in die Republikein met 'n mes gedreig en wou hulle toe beroof van 'n beursie en ook van 'n selfoon. En hierdie man het uit verdediging om sy familie natuurlik te beskerm, het hy toe die skote afgetrek. Hy het die rower 3 keer in die bors geskiet en die ander 2 mans het toe gevlug. En hy het toe agter hulle ook nog aangeskiet. Ja. En toe is daar gister ook toe nog 'n man in die Windhoekse hospitaal, dit lyk vir my soos die staatshospitaal, met 'n skietwond in die bout. Het hy daar aangekom, maar hy het toe gesê dit het in Okahanja gebeur. Ja. So. Goed, hierdie ons het verlede week het ons gepraat oor rooftogte. Ja. Jy weet en hierdie ek wil amper sê rowe wat plaasvind. Okay. Julle kan gerus vir ons laat weet wat julle dink, want op 'n stadium was dit redelik algemeen en ek weet van heelwat mense wat dit doen. Ons hoef nie name te noem nie, ons hoef nie groepe te noem nie wat spontaan op 'n Saterdag en 'n Sondag bymekaar kom. Ja. En dan gaan braai iewers in die veld. Ja. Iewers langs die pad. Net omdat dit iets anders is. Ja, 'n bietjie uit die dorp uit Net 'n bietjie uit die dorpe te kom. Nou hierdie rowers, hierdie bende het begin met ouens wat gaan stap daar in klein koepe. Dit het eerste dag gebeur. Toe fietsryers wat nie meer veilig is nie, wat die agterpaaie ry met hulle bergfietsse, dit is nie meer veilig nie. En ek kry die gevoel dat hierdie tipe van rower nou plaasvind soos hierdie gesin wat gaan sit lekker onder die bome. Hulle doen dit gereeld spontaan. 'n Pappa was saam wat glad nie meer gesond is nie. Hy kan nie ver stap nie. Dis reg, hy het emfyseem. En nou wil hulle net bietjie uitkom en hulle wil self gaan geniet en dis nie meer veilig nie. Ek sê nie die feit dat die ou doodgeskiet is reg nie. Ek gaan my nie uitspreek daaroor nie. Ja. Maar ek voel net reg en geregtigheid moet iewers seëvier. Maar dit kan nie so aangaan nie. En dis asof dit nou toeneem hoe nader ons na die einde van die jaar gaan. So al wat ons kan sê is van Infostream Namibia, wees versigtig. Maar laat weet vir ons. Be vigilant. Ja, presies. As jy iets opmerk in die strate, by winkels waar jy werk en so meer, laat weet vir ons. Stel ons in kennis, ons sal dit deel op hierdie groep. Ons het ook 'n WhatsApp nommer wat op die skerm is 0814328233. Julle is baie welkom.
Wat sê jy? Isn't this interesting? Look, if you consider this, you're taking your family on a picnic, and the first thing that you load into the car is your gun and your shotgun, and everything. Dis erg. And all you want to do is go and have a picnic. Ja, vroeger jare sê jy gesê, luister, het ons die koeleboks gepak. Ja. Nou sê het ons genoeg maalgeweerpatrone ingesit voordat jy die koeleboks gemaak. Okay, wat sê Lolo? Lolo het vir ons gestuur, en dit is net om jou vraag te beantwoord. Lolo sê ons het 190 kilogram hondekos gaan aflewer en komberse en hondekussings. Die $4,000 is in kontant donasies, word ook gebruik om nog kat en hondekos te koop wat reeds vanoggend bestel is. So, knap gedaan, well done, that's really good Baie news. dankie, wat 'n mooi gesindheid, mooi gebaar van almal wat bygedra het. En onthou, so 'n projek hou nie op nie. Ja. Vir daai katte en diere wat gesorg word. Ek sê altyd, iemand anders het hulle gekoop en of by huis gehad en toe of weggegooi en net dood eenvoudig van ontslaag geraak. En nou word dit die taak en die plig van 'n persoon wat vir diere lief is om nou na hulle om te sien. En dit kom teen 'n redelike groot koste. So baie dankie vir almal van julle wat 'n bydrae gemaak het vir die projek in Henties Bay. Now we also know that, do you know Dr. Ian Baines? He's a veterinarian, Dr. Baines. I know they've got this project where it's like a mobile clinic where they travel around the country and they neuter the dogs and the cats. And I will make it a little bit of a job to see whether we can get Dr. Ian Baines here on the couch with us to tell us a little bit more about that project. Nee, heeltemal goed so. Joep sê Joep, ek dink die een was die bors geskiet en ek dink vir die ander was dit 'n gatslag. Ja, was 'n gatslag. Joep vra, het hy toe die een in die hol geskiet terwyl hy hardloop? Ja, nee, wanneer hy net weggehol. Heeltemal reg, Joep. Jy het dit. En Karretjie sê ek neem aan hy het toe seker vinniger gehol. Wel, ek sê jou een ding vertel. Toe daai skoot klap, het hy geweet iets brand. Ja. Ja, maar dis nog steeds 'n hartseer storie. Dis nie lekker om sulke goed te lees nie. En dan met groot hartseer ook verneem na die dood van Quentin. Ja. That was not very good news that we received on Friday afternoon. We're talking here about the tragic loss of Quentin Keys, who's a very well-known businessman in Namibia. He spent his life in terms of the meat industry. And he tragically passed away on Friday afternoon after being involved in a motor vehicle accident. I believe it to be in the Khomas Hoogland, one of those roads. So our condolences to the family, and we wish you all the strength. Lekker om sulke nuus te hoor nie, maar in elk geval van ons kant af Infostream wil ons maar net sê sterkte vir die familie. The thing with Quentin is that he and I, we shared a school bench together in Tsumeb. Yeah, Quentin and I, we grew up together in Tsumeb. And he was just always such a fantastic guy. And if I also speak under correction, maybe you guys can help me out, but I do believe that Quentin Keys was the head boy of the Tosha High School at some stage. Ja, waarskynlik. Ek onthou. But maybe you can help me out. If I'm mistaken, then my apologies, of course. Ja, nee, kyk, hy het hom geweet hoe om vleis te bewerk, te verpak, ons het gereeld om ondersteun. En dan natuurlik vir die motorfietsryers, maar vir die Harley Davidson ouens, ook hartseer om te hoor van ou Jassie daar in die Kaap wat oorlede is. Die berig is dat dit 'n hartaanval was, maar ons almal was redelik geskok, want dit is 'n ou wat ek het nog nooit 'n mens gesien wat altyd glimlag nie. En altyd uit sy hart, uit sy siel het net lag en gesels. Hy was 'n briljante fotograaf en video's gemaak vir almal en alles. En toe ons gistermiddag terugkom toe het ons die nuus gekry dat hy is oorlede. Maar goed, kom ons kyk gou na 'n advertensietjie, as ons terug is, en dan gesels 'n bietjie meer, miskien 'n kykie na die weer, want dit voel tog vir my of dit bietjie warmer. Maar kom ons kyk eers na hierdie advertensie.
As is weer terug Yes, and we are back. op hierdie maandag. If I look at the satellite Yes. photo of Namibia this morning, and this is with the compliments of Kobus Botha weather, I must say I always enjoy Kobus Botha's weather website, because there you can actually see the satellite pictures, and you know the satellite pictures show you exactly what's going on. So this morning at 8 o'clock, not a single cloud over Namibia. Ek sien, ek kyk, Right. ek kyk na daai kaart. And then if we're looking at the temperatures from now until tomorrow, probably stretching over into Wednesday, the temperatures in Namibia are going to remain mild to warm, but hot in the north. Ek onthou vroeër jare was daar 'n program op Springbok Radio. Ja, wel. En daar was 'n ou wat altyd uit so 'n skets gedoen. Voorgedoen as 'n Kaapenaar, Kaapse kleerling wat nou kwansy's nuus doen en hy doen nie weer, jy weet. En dan het hy altyd 'n aankondiging gehad en hy het gesê, and now for the weather report. Right. For the best weather, look outside your own window. That's En wat ek daarmee wil sê is, ja, wat ek wil sê is, nou sit ek en jy hier, en ons sê nou vir die mense by die kus wat die weer is, jy kan ons net uitloop en gaan kyk. Ek vra julle, help nou vir my en vir Kaufeee. right. As julle dit nou doen, laat weet vir ons hoe lyk die weer in jou omgewing. Yes. Dan het ons mos nou die korrekte inligting. Ja. So die Vrystaaters of die Kaapenaars of die ouens daar van Vryburg of waar julle ook al is in Suid-Afrika, laat weet vir ons wat is die weer, hoe is die weer daar by jou? As jy by die kus is of soos karretjies en henties of Ansie in Swakop. Ek het verstaan Joe Nicol was die naweek was hy weg Suid-Afrika toe, maar in elk geval. Okay. So maak nie saak waar julle is nie of ons vriend op die skip. Ja. Rousseau Hill. Ons moet nog met Rousseau Hill praat. Ja. Hulle is onder hulle het ander probleme daar. Maar dan wat julle kan doen is stuur julle vir ons dan sê julle dit is die weer vir vandag. Dan weet ons dis korrek. Want op hierdie stadium gaan ons dalk daai satelliet daar gaan staak. Okay. En dis 'n ou foto daai en dan dink ons is vandag se foto. Wel, dalk is dit 'n ou foto. Okay, so stuur vir ons die weervoorspelling. Dit aan die een kant. Ek wil net vinnig gou praat oor die protesoptogte. Verlede week was die koerante warm geweest oor protesoptogte. Nou word daar geskryf dat 'n protes is nie meer gratis nie. Jy moet nou betaal. How do you mean? Ek beloof jou, luister hier nou. Die Namibiese polisie vereis betalings voordat 'n protesoptog goedgekeur word. In Windhoek en Reboot is onderskeidelik R450 en R400 op verskeie geleenthede deur verskillende groepe betaal voor hulle protesoptrede kon voortgaan. Nou hoe verduidelik jy dit? Met ander woorde, jy kan protesteer, jy kan jou sê, maar dit is nie meer gratis nie. Maak dit vir jou sin? Well, I'm not completely sure. Maybe there are some people that can help us with this. Let's say there is a protest, and that protest needs to be regulated, let's say by the police. Ja, die polisie moet hulle begin Beheer. Ja. So in order to keep order. So if there are then costs involved, then that would make sense, wouldn't it? But I mean, if you are protesting, let's say against the high expenses of life, Kyk, and now you've got to pay. Ek dink nie dis noodwendig verkeerd nie, jy weet, want die protes is in elk geval al klaar 'n nuisance om mee te begin. Ja. As die doel goed is en die mense het rede, dan is dit reg so. Jy weet, maar ek dink jy het 'n punt daar, weet, want as die oomblik as iemand anders betrokke raak, Right. jy weet, om seker te maak dat dit veilig is en dat die ouens, want hulle stap gewoonlik in die straat is, in die publiek. Yes. Dit moet op 'n manier beheer word. Because protests, there should be space in society for protests. Ek dink tog so. Because Ek dink tog so. that is the only way that I think that voices can be heard. Ja. However, people are also allowed not to be part of a protest. Look, let's say it doesn't affect me in any way. Why would I protest? But I know that in Europe, to go on weekend protests has become fashionable. Nee, verseker. Ja, What are we going to do this dit weekend? kom al- Okay, let's find a reason to protest. Ja, maar dit kom al baie jare en ek dink as mense betrokke raak en dit kos hulle geld. Ja. Jy weet, dan behoort daar 'n mate van 'n betaling te wees. Solank die tesourie of dan net ordentlik boekgehou word en mens weet waar die fondse heen gaan
of hoe dit gebruik word. Right. Dan dink ek nie dat is 'n probleem nie. 'n Ander ding wat vir my stom slaan, is dat by kusdorpe, en ek verwys hier na Swakopmund, in die buitewyke van Swakopmund, of nie meer die buitewyke nie, ons het in 'n groot hoeveelheid huise wat gebou is. Okay. Nou, laagkoste behuising, maar ek praat van tientalle, ek wou gesê het honderde, wat klaar gebou is, maar die vensters en die deure kort nog. En dit blyk asof alles nou net so gelaat is. Nou wat nou? Daar kan julle vir ons vertel van daai wêreld af, die moeite is gedoen, die huise is gebou, maar hulle is nie klaar nie. Met ander woorde, hulle is nie, of kan nie op die stadium gebruik word nie. Ja. Wat is die rede daarvoor en wat presies gaan gedoen word, sodat die huise beset kan word? Maar dit is, ek praat van die ontwikkeling buitekant Swakopmund is ongekend. Yes. Dis 'n dorp wat werklik waar uit sy naad uitbars. The Swakopmund, the growth in Swakopmund that we are experiencing at the moment is absolutely incredible. But it's also good news because that means the economy is gaining. Nee, verseker so. Right. Verseker so. Ek het maar net gewonder, daar's so 'n groot behoefte en aanvraag vir behuising. En toe sien ek die huise. Ja. Dit lyk eintlik baie mooi, maar niks van hulle is klaar nie. Ja. Jy weet, so sal interessant wees om te hoor van julle kant af, wat is die situasie, wat is die status en wat gaan gebeur? Is daar 'n plan daarmee of is dit nou maar so? Kontrakteur het sy geld gekry en dan is hy weg. Ja. Waar ek baie bly is, Yes. is dat daar nie klompstrate gebou is, gemaak is. All these, En- all al- the civil construction has been done and then nothing Soos wat happens. een keer in Suid-Afrika gebeur het en toe kom 'n kontrakteur en hy moet toilette bou, toe bou hy toilette. Right. En vir jare het hierdie strate met en die krag is aangelê en op elke erf is daar een toilet en dit het vir jare so gestaan. Wow. So, gelukkig hierdie keer is dit huise waar daar staan nie net toilette nie. Ja. Goed, Ja. Kaufeee, jy het nog nie Yes, I've got an article here that I would like to bring to your attention. The German newspaper, the Allgemeine Zeitung, this morning is reporting, and I don't want to open up this whole Corona COVID thing again. Yeah. I mean, but here's an interesting thing that the Allgemeine Zeitung is reporting, and that they are saying that the studies have now shown that the transmission of the COVID coronavirus did in fact come from an animal market Is it? in Wuhan city Regtig. in China. So they've done their research and everything is pointing its fingers towards this animal market in Wuhan city where they've been trading mammals, okay, from dogs, cats, many other wild animals Maar as dit is well. van die begin af het hulle dit And eintlik genoem, nie? there was speculation that it came out of a laboratory Ja, ja. in Wuhan. Op 'n But stadium, ja. you've got to remember, if this virus was did in fact, as they're saying now, coming from this animal market, it was the laboratory that had to identify it. So now we kind of know where corona came from. Interessant, goed, en nog 'n storie in die koerant het jy 'n bietjie gaan kyk daarna en dit is die verfraaiing van die feesvieringe, verfraaiing van die gebou in Swakopmund. Ja. 130ste feesvieringe wat begin. Die kusdorpse feesviering het donderdag begin en eindig op 27 Augustus met 'n musiekfees. 'n Groot musiekfees en van die ou geboue word belig. Yeah. In pragtige Isn't kleure. it nice to see that the city of Swakopmund is actually doing so much effort Yeah. in terms Yeah. of the celebrations? I know there's an entire program, you know, with celebrations Correct. all over the city, I guess we can call it. I think Swakopmund is not a town anymore. Nee. So that Swakopmund is doing so much effort and that the Swakopmund citizens and the people living in Swakopmund are enjoying it so much. Well done. Congratulations. Ja, gaan lees 'n bietjie. Ek dink daar's 'n klomp goed wat gedoen word. En ek dink dis interessant en ek gaan neem deel daaraan. Daar's genoeg tyd tot en met die 27ste Augustus. Ons sal kyk of ons meer inligting en volledige programme kan kry. Yes. En dit sommer ook daagliks deel en sê dit gebeur vandag want ons sien ons het 'n klomp Swakopmunders en mense van Henties Baai en Walvis wat na ons twee luister.
So kom ons stuur julle vir ons inligting en ons deel met julle die inligting vir die fees wat daar gebeur. That's it. Dan André Karretjies Skarsens, hy sê sonskyn in Henties Baai vandag en dan Rousseau Hill, chef Rousseau wat op die boot is. He's on that boat that he's doing the support for the oil rig. He's also sent me some very interesting information this morning regarding the security. Kan die mense dit deel? Well, Kan mense daaroor praat? Want dit is eintlik kos sê niks nie, maar ja. But Rousseau is saying the weather, hy sê môre by ons is dit 29 tot 33 grade, geen wind, bietjie humiditeit, weer is lekker, and hy sê it's still summertime here. But we're of course waiting in anticipation for Rousseau to come back to Namibia so that we can have him here on the couch with us to discuss this project, this contract that he's done, because it's fascinating. Weet julle, ons het verlede week so lekker gekuier en soveel gaste hier in die ateljee gehad. En ons gaan hierdie week weer dieselfde doen. Maar moet tog nie skaam wees of bang wees om vir ons boodskappe te stuur as jy jou besigheid wil promoveer of wil kom gesels oor 'n stokperdjie of iets wat jou na in die hart is. Yes. 'n Ding wat ek mis op hierdie stadium is ons kry nog nie baie inligting van ouers wat bietjie spog met hulle kinders se prestasies op die sportgebied nie. Yes. En so laat weet tog as jou sportspannetjie goed gedoen het. Meisiekinders, jong seuns, atlete, gimnaste, selfs ek het vanoggend 'n dingetjie vinnig gelees oor ysmodels wat besig is met 'n groot event. Dis tog lekker om vir pa en ma te kom gesels of as jy afrigter is of jy is deel van die reëlingskomitee, kom kuier hier by ons en kom gesels saam. As jou spannetjie moet oor see gaan of dan moet fondse ingesamel word, kom gesels hier by ons en ons kyk wat ons kan doen. For example, the Namibian newspaper is also reporting this morning that the Namibians are bringing it home. Christine Boma won Namibia's 4th bronze medal at the Commonwealth Games. Well done, Christine. On Saturday evening, this happened when she came third in the women's 200-meter final. Boma now joins Helalia Johannes, who won bronze in the women's marathon. Alex Miller, who won the bronze in the men's mountain bike cross-country race, and Ananias Shikongo, who won bronze in the men's T11, T12 100-meter final. This is so good news to get on a Monday morning. Well done to our sports people. You are keeping our Namibian name high and we are very, very proud of you. Ja, 'n dramatiese eindpoging by vegkop hierdie naweek. Dit is die Standard Bank onder 19 Superliga wat hom daar afgespeel het. Right. En dit was die eindpoging in die doodsnikke deur Samsung Windhoek Hoërskool om die wenpunte uit die kake van die tuisnederlaag te red. Right. Dit spreek van 'n vlak van vasberadenheid, mededinging en ek dink spangees. Yes. So wel gedaan en ek sê weer, bring die nuus na die bank toe, dan kan ons lekker daaroor gesels. Then Terry Jenkinson is asking, Kaufeee, how was the Potjie competition over the weekend? Well, Terry, like I said to Dirk earlier on, before we started the show, hoe kan ek dit nou sê, in seker maar in Afrikaans, Windhoek was so bietjie verdeeld. There were so many people not in Windhoek. It's like everybody was everywhere doing everything. Yeah. And subsequently, unfortunately, there were not enough entries for the Potjie competition. And subsequently, we had to cancel that. However, at Camp Vrede, the let's say the party and the people, and people were having braais and making hamburgers and that kind of stuff. That was still fantastic. So we had a wonderful weekend, but unfortunately the Potjie competition did not happen. Kaufeee, ek wil nou iets vra. Jy weet, want jy is ook 'n man wat in sosiale kringe beweeg. Maar dit voel vir my asof daar onderling tussen mense en vriendekringe of daar 'n effense van 'n verdeeldheid is. Met ander woorde, die ou dae dat ons almal saamgekuier het by 'n mark. Ja. Almal saamgekuier het by 'n fees. Bestaan amper nie meer nie. Daar is nou 'n klomp klein markies en 'n klomp klein feeste en elkeen ek het gister die stelling gehoor en ek gaan nie sê wie dit gesê het nie, maar het gesê dit is asof elke kafee, elke restaurant, elke bar, elke kerkbazaar, elke skoolfunksie, alle landboufunksies, alle boeregemeenskappe, oral waar daar 'n skoolsaal is,
begin mense nou kunstenaars boek. Want hulle glo dat deur die kunstenaars daar te hê, gaan sy event baie spesiaal wees. Ja. Wat intussen tyd gebeur is, die kunstenaars gaan, want hulle is genooi, hulle word gevra om op te tree. Is natuurlik ook hulle werk. Ja, en dan is daar omtrent niemand. Right. Daar daag niemand by die skoolsaal op nie, daar daag niemand by die mark op nie, daar daag niemand by die event op nie. Don't you think it's also social media or perhaps the online activities where people just don't go anymore? Ek weet nie, dis hoekom ek jou vra, want dit voel vir my, en jy het dit nou self gesê, Ja. dit voel vir my asof daar 'n verdeeldheid is. Ja. Met ander woorde, ons gaan almal saam kuier hierdie Saterdag by die stadion. Jy weet, daar is 3-4 orkeste wat optree, daar's stalletjies, daar's alles. Nou op hierdie Saterdag is daar 14 events by verskillende plekke. Ek sê nie dis verkeerd nie. Dit moet wees wat dit moet wees. Dit voel vir my of ons gemeenskappe en die samewees, die samesyn van mense en vriende is besig om te verbrokkel in kleiner groepies. Right. En daar's hierdie mededinge. Is dit so? I wonder if Dirk is not making the following statement. That Dirk is saying there are just too many activities all the time. Kan wees. Want ek weet vroeër jare, en nou praat ek van plattelandse dae. Okay. Het jy geweet dat byvoorbeeld 'n dorp, en kom ons ek vat nou maar sommer net 'n dorp, Rundu of Tsumeb het hierdie maand. Ja. Weet jy daar's 'n groot fees, daar die Copper Festival. Ja. Wat gebeur daar? Of in Gobabis is hierdie hele week en die naweek is daar byvoorbeeld 'n fees. En dit het baie keer gegaan rondom die boere, die boere se aktiwiteite en die meelewendheid van dit. Dit het ons gesien. En dis asof dit nou, daar is nie meer 'n koördinering nie. Dit goed gebeur nou maar net. En ek vra, ek weet nie, maar dis maar net 'n gevoel wat ek kry. Maybe you can share your thoughts with us. Stuur vir ons. Ja. Dirkas Kaufeee sê mense boek ook klomp goed op dieselfde tyd. Kyk, Henties Visfees en Uchu Wildfees is dieselfde datums. Korrek. En dis presies waarvan ons praat. Ja. En jy het gepraat van 'n verdeeldheid. Asof daar 'n verdeeldheid is met aktiwiteite wat in 'n dorp plaasvind en dan die aktiwiteite buite kan hê. Maar ek dink Dirkas, I also think that the let's say the monies to do things is at the moment is just not there. Dit is dat daar nie meer soveel, sê ons maar, spending power is. En dat mense maar seker elke penny omdraai voordat hy hom uit and that where people are saying, hang on a moment, I'd like to be, let's say, at the president's run in Henties Bay, but if I do my calculations, it's probably going to cost me $4,500, $5,000 for the weekend. I'm just using that as a figure. And subsequently people say, but hang on a moment, I'll rather stay at home and let me braai with my family at home. Goed, ek dink ons moet nog meer opinies kry. Die punt wat ek hier wil maak is, en Dirkas het dit nou gesê, Ja. 2 baie bekende feeste. Dis reg. Die Wildsfees, Uchu Wildsfees en die Visfees. Ja. Albei feeste en by albei plekke vra die mense, hoop die mense, die organiseerders en die burgemeester en sy span, dat die dorp moet pa staan vir dit. En almal wat daarmee betrokke is, daarbey betrokke is, hoop dat hulle event gaan die beste wees met 'n bymekaarkoms beter as die vorige jare. Dis reg. Maar nou val hulle almal saam op dieselfde datum. So 2 partye verloor nou. Yes. Not only that, Dirk, let's just go back 3 to 4 weeks. And please understand me right. Gesprek, gesels. So in winter we had the Biltongfeest. Ja. And in Walvis Bay we had the Oesterfeest. So now we've got the, soos Dirkas sê, now we've got the Wildsfeest. And then we've got the Visfeest. Namibia, regtig, moet ons so baie feeste hou. Maar dis nie al nie. Een fees na die ander fees. Maar dis nie al nie. As jy gaan kyk, sal daar nog wees, nog aktiwiteite. Ja. En ons wil graag hele feeste deel. Sure. So stuur vir ons die datums, stuur vir ons die inligting. En as jy hier is, kom gesels jy daaroor. Ons gaan dit promoveer. Die finale besluit oor waar jy gaan kuier is jou saak. Ja. Solank jy net seker maak jy kuier altyd by ons by Infostream tussen 10 en 11 in die oggende. Ja. En gesels saam met ons. Maar ons het nog 'n paar minute. Ons moet kyk na, kom ons vat gou nog 'n ad en dan kyk ons gou wat sê die weer vir môre. Dis reg. Kom ons laat loop met die reën. Vintage Bar and Grill.
The place that can properly fill your tummy. We have pub lunch specials every single Friday from 12 onwards. We have offal, battered game steak, liver mash and gravy, rump steak and draft, spare ribs and draft, mutton curry, meatballs mash and gravy, and many more. So come and join us for an awesome lunch experience. Vintage Bar and Grill. Always a good time. Right, and we're back. Well, the weather, we explained it earlier this morning. The weather in Namibia mild to warm, but hot in the north. But shall we just have a look at the maximum temperatures? Ek dink so. Well, minimums and maximums for tomorrow. So in Windhoek we can expect 9 to 12 degrees. Walvis Bay 15-27. Swakopmund 14 to 26. Katima Mulilo tomorrow 10 and 28. With Beitepos and Gebabes both at 10 and 26. Going over to the north of the country in Okongo 10 and 28, Ondangwa 14 and 31. Riobot tomorrow is at 8 and 26, with Marintal at 8 and 25 and Keetmanshoop 6 and 20. As jy nou daar gaan na die reisigers, ek verbeel my amper daar is 'n iewers sê hulle Right. vir die ouens wat reis. I don't have it here Ek as wil we maar net gaan speak. kyk het vir die forecast Travelers vir forecast. travelers. Ek wil net gaan kyk hoe lyk Suid-Afrika, want dit kan vir ons baie keer veral Kaapstad. Ek kan vir ons 'n aanduiding gee van hoe dit gaan wees die volgende paar dae hierso. Cape Town, it says partly cloudy and mild with the temperatures 4 and 17. Then looking at other cities, Johannesburg partly cloudy and mild, 10 to 19. Luanda in Angola, partly cloudy and warm with showers, 17 and 23. Lusaka, partly cloudy and warm. Harare, partly cloudy and mild. Daar's dit. Daai julle soos julle gaan reis Kaap toe, is maar koud in die Kaap en ons gaan vir julle laat weet hoe die res van die week gaan afspeel. Ek hoop dit draai so 'n bietjie vir die beter. Yes. Ons het verlede week berig daar dat die dagtemperature hier in die binneland gaan 'n klein bietjie warmer word met 2-3 grade. Die wind chill is iets anders, maar ons sal dit by elke dag tackle. Ek dink vir 'n maandag gaan ons eers volstaan by hierdie gesprek. Ja. Ons tackle weer die res van die week. Sterkte. We'll Hoop see julle you het 'n again fantastiese tomorrow. Week. Dankie dat julle saam met ons kyk. Dankie vir al die boodskappe en as jy hulle vir ons stuur, gaan ons dit lees en met almal deel. Julle moet 'n mooi dag hê. Groetes. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.